Okay. Ek wil net sê ek en Michael was gestaan by 'n non-alcoholic restaurant gewees. Niks alkohol gegee. Maar ons het laat gesien. En toe agterna toe gaan ons na die karaoke bar toe. Ook 'n non-alcoholic karaoke bar, né? Ek wil maar net sê ons twee het meer hangovers na non-alcoholic goedes toe gaan. Regtig. My kop is soos ek kyk my hand vol pille wat ek moet vat. Kan julle Hoe sien? laat het ons gaan slaap? Ons het literally 4 o'clock gaan slaap. Na karaoke. Na die karaoke bar het ons 4 o'clock gaan slaap. Die man het nie eens kans gekry om uit sy klere uit te klim nie. Jy moet wag. Kyk, nou is ons nog altyd by klap non-alcoholic. En ons suip yswater nou soos mense wat babbelas is. But anyway, geniet julle Easter, mense. En ek wil net sê vir my kinders, ek mis hulle baie, my kinders en my kleinkinders en my Die eerste familie. keer wat ons die pickle onions. Ja, wat ons eens pickle visie nie pickle onions nie, maatjie. Pickle visie. Maar okay ja, dis ek en hy op ons lockdown. Ja, ons dink Ons nou wat luister, gaan doen. ons luister na al ons skool Old school. Old school music. As ek praat maar old school sit regtig. Old school wat ek gesing het vir die ou mense dat hulle my 10 cents betaal toe ek about 6 jaar oud tyd het. Remind me of my skoonma.